Goeiedag en baie welkom by Stellenbosch Gemeente se diens vandag. Ons is by die eerste Sondag van November. Die somer is hopelik met ons. Ek weet dit is vir almal goeie nuus nie. Ons het 'n hele klompie wintermense in ons dorp. Maar mag die lig, die son, die vroeë oggende, die laat aande regtig so nuwe bietjie nuwe lewe ook in jou inblaas. En mag ons hierdie jaar uitsien met baie grasie. Het was 'n lang en 'n moeilike jaar en hy gaan nou vinnig gaan. En ek hoop dis vir jou 'n goeie afsluiting vir die jaar. Het is regtig lekker om te wees, so baie van julle is deel van ons gemeente op hierdie platform en reis saam met ons. En mag hierdie reis op van wondertekens, die reeks waarmee ons besig is spesifiek, ook vandag op 'n besondere manier aansluiting vind by wat in jou lewe aan die gang is en wat in jou lewe gebeur. En jou weer net help om hier in die einde van die jaar so bietjie perspektief te kry dalk en so bietjie rigting te gee. Ons as 'n community het baie dinge om na uit te sien in die volgende paar weke. Ons sal nou meer daaroor sê. Maar soos wat ons ook deel in die vreugdes van wat aan die gang is in ons gemeenskap, deel ons ook in mekaar se seer en verlies. En ons is so jammer om te sê dat Tannie Maxie Skooman hierdie week oorlede is. Ons het die laaste paar weke genoem van Tannie Maxie wat 'n groot beroerte gehad het. Tannie Maxie is een van twee van ons lidmate wat 96 jaar oud is. En wat 'n voorreg was dit nie vir my om vir Tannie Maxie te kon ken vir amper 20 jaar nie. Sy was 'n besondere vrou met soveel liefde vir almal, soveel liefde vir kinders, soveel liefde vir haar gesin. Sy was vir ware legende in ons gemeente en in die wêreld van so baie mense. En ons wil vra dat julle dink aan Anna en Bernard, Anna se dogter en Bernard haar skoonseun en ook aan Jasper en Clara haar kleinkinders. Wat deel is van hierdie direkte gesin, maar dan ook die uitgebreide gesin en vriende wat hierdie groot verlies met vashou. Ons dink regtig aan julle, Anna en Bernard en almal. En mag julle net gevul word met dieselfde vrede as waarmee ouma Maxie geleef het. Ons dink regtig aan julle. Ons wil julle nooi na 'n paar opwindende geleenthede vir die volgende maand. Die eerste daarvan is ons Inspirarie Werswinkel Sondagaande. Ons het die 4 werswinkels van verlede week verkort na 2. Ons kom agter die energie is min, ons het dit antisipeer, maar ons het nie te min gevoel. Kom ons gee 'n bietjie van 'n spyskaart, maar ons beperk dan nou hierdie week se reis tot 2 werswinkels. Die eerste een by Tish Els vir ons aan. Dis 'n werswinkel wat gaan oor slow living, noem sy dit. Move slow. En in hierdie werswinkels wil sy help om net so bietjie gemaklik te raak met die ongemak van minder doen. En minder doen as 'n lens waardeur jy kan ontdek dat die wese van gesondheid en geluk en ontspanning en prestasie is nie noodwendig om meer te doen nie, maar om so bietjie 'n ander geestelike verbeelding te ontdek en weer die waarde van Sabbat te leer ken, die waarde van rus en speel en eenvoud. En die oortuiging is dat dit ons help om holisties te lewe met betekenis. So kom gerus na hierdie werswinkel. Dit begin vanaand om 6:15 en jy kan ook van 6:00 af kom saam sing en saam aanbid vir so 6:30 of wat. En dan 'n tweede werswinkel wat afskop vanaand is, een wat Nina Lou vir ons gaan aanbied, waar sy vir ons gaan help om ons bewustheid van God te verbreed, omdat ons leer hoe om die teks wat ons saam lees, die Bybelteks nou, en dan die konteks waarin ons leef, met mekaar in gesprek te bring, sodat ons kan die vaardigheid kan ontwikkel om bewus te raak van God in ons wêreld waarin ons nou leef. Ons gaan om 'n tafel sit en kuier saam met Nina. Daar's 8 mense wat kan deel wees hiervan. En Nina bied dit op so 'n manier aan dat jy na afloop van hierdie ervaring self ook so gesprek kan fasiliteer. So dis soms so 'n stukkie in diensopleiding. Dan ons groot, groot gebeurtenis op die kalender hierdie maand is ons bazaar. Dit gebeur die 20ste November, die Saterdag. Ons kom deur 'n baie bizarre tyd die laaste 18 maande en ons wil graag as 'n gemeente en as 'n gemeenskap weer net die lewe saam vier. En hierdie bazaar is daai geleentheid. Daar's 2 groot teatergeleenthede waarvan die eerste een uitverkoop is. Die Nathaniel vertoning is uitverkoop. Maar daar's nog plek in die kookklas wat Tamatiestraat kom aanbied. 'n Wonderlike geleentheid om
aan die hand van hulle kunstigheid en vaardigheid en verbeelding oor kos, jou te help om bietjie nie te kyk na die kersfeestdisse wat voorlê. Ek het hierdie kookklas al meegemaak en hulle die vermoë om met die eenvoud die mooiste kos voor te sit en jou opgewonde te raak daarvoor om 'n feestafel te dek en voor te berei. Dit gebeur 12 uur op die bazaardag. Bespreek by Kompetieke daarvoor. En dan ons julle hulp vra, ons het regtig hande en voete nodig. Ons verwag baie mense. Jy kan kom help diens doen by 'n stalletjie. Jy kan jou hande en jou voete aanbied om fisies daar diens te doen. Voorberei, help opruim na die tyd. Jy kan ook ons help met die vele produkte wat nodig is. Dit is tuisnywerheid, gebakte dinge, lekkergoed pakkies, klere vir die tweedehandse klerewinkel, wit olifante, boeke, speelgoed en dan donasies vir bestanddele. Is alles maniere hoe jy deel kan wees hiervan. En kom dan ook net en kom kuier saam en bring julle vriende en julle familie. En dan die week na die bazaar, wanneer ons almal weer opgewonde raak oor 'n volgende seisoen, is ons gemeente se kerels, die 28 November. Soggens die oggenddiens gaan ons 2 geleenthede hê, 8:30 en 10:00. En dan sal ook 'n aandgeleentheid om 6:00 wat so 'n bietjie van 'n ander formaat aanneem. Daar ons gaan piknik en ons kuier saam en ons luister na mooi musiek die oggend. Is veel meer gefokus op die saam sing, saam met ongelooflike mooi musiek en wonderlike kunstenaars. So teken daai datum aan en nooi gerus ook enige iemand wat lief is vir mooi kersmusiek saam soontoe. Dan baie kortliks wil ons julle nooi om saam met ons te soek na fondse vir ons care bediening by Legacy. Die Legacy Centrum bedien 200 kinders, nie net opvoedkundig nie, maar ook in hulle emosionele en psigiese ontwikkeling en ondersteuning. En daarvoor het ons hele bediening met 'n klomp personeel wat daar werk. Pieter gaan volgende jaar 'n groot deel van sy tyd daar spandeer. En ons wil graag hierdie bediening befonds met geld wat ons sou kon bekom deur skenkings van buite. Omdat ons 'n artikel 18 organisasie is by Legacy, kan ons hierdie fondse werf deur bydraes van die tipiese CSI geld wat baie organisasies verplig word om te gee. So as jy meer hieroor wil weet en weet van 'n organisasie wat geld het om te gee en dit sou wou gee, voorkom gesels asseblief met my of dan ook met Pieter. Hier is ook nou 'n geleentheid vir jou om 'n bydrae te maak tot ons bediening in Stellenbosch gemeente en ons het ongelooflik baie waardering vir julle verbintenis hierdie jaar deur moeilike tye om ons te help om hierdie begroting te laat klop. Ons het laasweek so 'n bietjie terugvoer gegee daaroor, as jy meer daarvan wil weet, gaan kyk gerus daar. Die lang en kort daarvan is dat met julle verbintenis en met die groot besparings wat ons bewerk het, is ons begroting op 'n plek waar hy aan die klop is en ons is daaroor ongelooflik dankbaar en jou volgehoue bydrae maak dit moontlik. Baie baie dankie daarvoor. Hier is 'n geleentheid om nou te gee. Ons gaan nou vir 'n oomblik net rustig raak, gegee wat die week wat verby is, al hierdie inligting in jou kop en die week wat voorlê, en mekaar net herinner dat soos Paulus sê, ons nooit ver van God af kan wees nie, want deur hom lewe ons, beweeg ons en bestaan ons. Dis hy wat aan almal lewe en asem en alles gee. En hierdie lied is 'n lied van verwondering en aanbidding, waar ons vir God eer vir die feit dat hierdie asem, hierdie lewe in my en jou van hom afkom, dat hy die bron is daarvoor. En daarvan, kom ons sing dit saam met Stefan. You give life, you are love. Bring light to the darkness. You give hope, you restore.
will cry, these bones will sing, great are you, Lord. And all the earth will shout your praise, our hearts will cry, these bones will sing, great. Kom ons bid saam. Vader, ons wil regtig vanoggend vra dat U ons sal vul met verwondering. Dat U ons sal vul met dankbaarheid, dat U ons sal volmaak van waardering en lof vir hierdie geskenk van lewe wat ons weet nie vanselfsprekend is nie. En omdat dit nie uit onsself uitkom nie, wil ons onsself oopstel dat U ons weer daarmee volmaak vandag. Mag ons in hierdie lewe en alles wat hierdie lewe vir ons inhou, elke stukkie alledaagsheid, elke stukkie werk, elke konteks waaruit ons kom en waar ons op pad is, elke verhouding, mag ons dit net reg kry om inderdaad te besef dat die hele aarde gevul is met U heilige teenwoordigheid. En mag ons op 'n nuwe manier vanoggend herinner word aan dat U die bron is, dat U die lewe is. Dat dit 'n geskenk is uit U hand. Ons wil U eer vir die geskenk van Tannie Maxie se lewe en ons wil in besonder bid vir almal wie vir haar lief was, dat hulle ook nou gevul word met die vrede en met die liefde en die hoop. En dan sit nou my gebed dat ons elkeen op so 'n manier sal teenwoordig wees vanoggend, dat ons dit reg kry om ons eie lewensasem, ons eie lewensenergie terug te gee vir U en te bid dat U dit sal ontvang as 'n lewende offer, dat ons hele lewe in diens kom van die bedoeling en die intensie van liefde. Ons vertrou U daarvoor. Ons gaan, soos julle vroeër gesien het, vandag nagmaal saam gebruik. En tipies gebruik ons die nagmaal as 'n respons op
'n teks of 'n woord op 'n boodskap. Maar vanoggend wil ons die nagmaal gebruik as 'n inleiding daartoe. En jy sal later sien dat hierdie woorde waarmee ons hierdie nagmaal vanoggend instel en hierdie teks van vandag baie nou by mekaar aansluit. En ek wil jou herinner aan die bedoeling en die wese van die nagmaal deur hierdie twee tekste uit Johannes 6 met jou saam te lees. Aan die einde van Johannes 6 lees ons dat Jesus sê, ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom, sal nooit weer honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Hierdie woorde van Jesus was vir sy volgelinge redelik verwarrend en redelik konfronterend en soveel te meer toe hy so rukkie verder die volgende woorde sê. Hy sê toe verder, my liggaam is die ware voedsel en my bloed is die ware drank. Wie my liggaam eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. Hierdie woorde wat deur sy volgelinge redelik letterlik opgeneem is, hulle het gesukkel om die simboliek en die metaforie in te verstaan. Hierdie woorde het daartoe gelei dat die hele klomp van sy disippels mekaar gesê het, wat hy nou sê is daarom net bietjie te erg. En hulle het besluit om hom nie verder te volg nie. En die konsep hierachter is inderdaad konfronterend. Die oortuiging hierachter is dat ek en jy kan leef in verbondenheid met Christus. Dat my en jou lewens, soos ons asem, verweef is met sy lewe en sy asem, sy gees. Dat ek en jy in hierdie mysterieuse dimensie kan leef van 'n verhouding met God. En die tekens van die nagmaal is 'n simbool wat my en jou herinner daaraan dat Jesus gesê het, julle is deel van my. So seker as wat julle hierdie brood eet en hierdie wyn drink, deel julle in die boodskap van my lewe. En dit is die oortuiging dat ons soms gebreek word en deur gebrokenheid deel word van sy lyding. En omdat ons deel het aan sy lyding, het ons deel aan die opstandingslewe wat Jesus kom bring het. En daarom die herinnering vanoggend dat die brood wat ons breek is ons verbondenheid aan die liggaam van Christus. Eet dit en weet dat so seker as wat jy hierdie brood eet vanoggend, jy behoort aan God. En die wyn wat ons drink is 'n herinnering aan ons verbondenheid met Christus. Drink hierdie wyn en weet, so seker as wat jy dit gebruik, is jy verbonde aan hom. En ontvou sy genade en sy liefde jou. Kom ons gebruik die tekens van die nagmaal saam. Hierdie tekens van die brood en wyn wat ons nou gebruik het, is op 'n manier die boodskap van vandag se teks. Op 'n manier die wonderteken wat jy nou net geëet en gedrink het. Ons tema vandag is wonderteken oorvloed. Ons is met 'n reeks besig, soos julle weet, dat die boek Johannes oor die 7 wondertekens wat Johannes opteken. En daar is baie meer wondertekens gedoen deur Jesus, maar Johannes kies hierdie 7 omdat dit iets demonstreer en iets kommunikeer van wie Jesus was. En op 'n manier is hierdie brood en wyn 'n teken van God se oorvloed. En ons gaan dit weer raak lees in hierdie teks wat ons saam lees uit Johannes 6. Die woorde waarmee ek die nagmaal ingestel het, kom uit die einde van die hoofstuk
Ons lees die wonderteken in die begin van die hoofstuk saam vandag, vanaf vers 1 in hoofstuk 6. Hierna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea toe gegaan, wat ook die see van Tiberias genoem word. 'N Groot klomp mense het agter hom aangekom, omdat hulle die wondertekens gesien het, wat hy aan die siekes gedoen het. Jesus het toe in die berg opgegaan en met sy disippels daar gaan sit. Die paasfeest van die Jode was naby. Toe Jesus rondkyk en sien dat 'n groot klomp mense na hom toe aankom, sê hy vir Filippus, "Waar kan ons brood gaan koop, sodat die mense kan eet?" Dit het hy net gesê om hom op die proef te stel, want hy het self goed geweet wat hy gaan doen. Filippus antwoord hom toe, 200 mense se dagloon is nie eers genoeg om elkeen van hulle 'n stukkie brood te laat kry nie. 'N Ander disipel, Andreas, die broer van Simon Petrus, sê toe vir hom, "Hier is 'n seentjie met 5 garsbrode en 2 vissies. Maar wat is dit vir so baie mense?" Toe sê Jesus, "Laat die mense gaan sit." Daar was baie gras op daardie plek en die mense het gaan sit. Die mans alleen was omtrent 5000. Daarna het Jesus die brood geneem, God daarvoor gedank en het uitgedeel aan die mense wat daar gesit het. En net so ook soveel van die vis as wat hulle wou hê. Hier is 'n interessante sin vir my, wanneer dit sê en net so ook soveel van die vis, impliseer dat hulle soveel van die brood kon eet as wat hulle wou, en nou ook soveel van die vis as wat hulle wou. Nadat die mense versadig was, sê hy vir sy disippels, "Maak die stukke bymekaar wat oorgebly het, sodat daar niks verlore gaan nie." Hulle het dit toe bymekaar gemaak. Daar was 12 mandjies vol met die stukke van die 5 garsbrode wat oorgebly het, nadat die mense klaar geëet het. Toe die mense die wondertekens sien wat Jesus gedoen het, het hulle gesê, "Hy is werklik die profeet, die een wat na die wêreld toe moes kom." Toe Jesus merk dat hulle hom met geweld wil kom koning maak, het hy verder die berg opgegaan. Hy alleen. Duidelik was die vis meer gewild as die brood, of het hulle toe al begin band, nie dat ek weet wat dit eers beteken nie. In hierdie verhaal is Jesus se deernis vir die skare mense wat hom volg eintlik opmerklik. Gegeewe die feit dat Jesus eintlik so bietjie geïrriteerd was met hulle omdat hulle die hele tyd agter hom aanloop vir nog wondertekens. Ons het meer as een keer voor in Johannes al gehoor dat Jesus hulle beskuldig daarvan dat hulle hom net soek vir die wondertekens. En nou lees ons weer dat die skare mense hom gevolg het omdat hulle die wondertekens gesien het wat hy gedoen het. En meer as dit, die hoofstuk voor hierheen eindig met 'n soortgelyke omgekraptheid van Jesus. Aan die einde van die vorige hoofstuk sê hy vir hulle, "Julle ondersoek die skrif, want julle soek na die waarheid en die skrif getuig van my, maar tog herken julle my nie." Hy is ook so 'n bietjie gefrustreerd met hulle ongeloof. En aan die einde hoofstuk 5 met drie woorde, "As julle Moses geglo het, sou julle in my geglo het, want hy het van my geskrywe." En dan begin hierdie verhaal wat Johannes hier vertel. En die verwysing na Moses in die einde van die vorige hoofstuk is nie toevallig nie. Want daar's 'n geweldige groot koneksie tussen Moses en die storie wat ons nou net gelees het. En ek wonder of jy twee hierdie wonderteken gehoor het, hoe genaamd aan Moses gedink het. Het Moses en die storie van Moses enigszins in jou gedagtes opgekom? Ek het lanklaas hierdie verhaal so gelees dat het my terugvat na die boodskap in die storie van Moses toe. En tog sou Jesus se hoorders onmiddellik die raakpunte sien. Sou hulle onmiddellik hierdie storie herken as 'n verlengstuk van die storie van Moses. Nou kom ons kyk gou 'n bietjie na die ooreenkomste tussen hierdie twee verhale. En dis eintlik merkwaardig as mens eers daarvan bewus raak. Eerstens gaan Moses deur 'n see saam met die skare. Hierdie verhaal begin deur te verwys na dat Jesus die see oorgesteek het tot op hierdie plek. Tweede ooreenkoms is
skare mense, die volk het agter Moses aangetrek, skare mense volg vir Jesus. In die oomblik as 'n skare mense in die wildernis agter 'n leier aanloop, dan trek dit die, bring dit die prentjies van die volk se uittog weer in mense se gedagtes. Derde raakpunt, net soos Moses opgegaan het na die berg, lees ons Jesus gaan sit op die berg met sy disippels. Verder lees ons in Exodus 16 hoe dat God se voorsiening deur die kos wat hy vir hulle gee, 'n toets is vir hulle gehoorsaamheid. Die riglyne wat hy gee, is 'n toets. Hierdie verhaal begin met 'n toets vir Filippus. Jesus toets sy geloof. En dan natuurlik, die groot ooreenkoms is die voeding van hierdie groot hoeveelheid mense. Jesus voed die skare en Moses het die volk gevoed in die wildernis. En dan, in beide stories, word die opdrag gegee dat die oorskiet kos opgegaar moet word en by mekaar gemaak word. En dan net soos die Exodus verhaal oorgaan in 'n ontevrede en ongelukkige volk wat mor staan daar, is daar in hierdie hoofstuk bietjie later ook aanduiding af van dat die mense nie tevrede was met Jesus nie. Daar staan hulle het gemor. So die oomblik as ons hierdie verhaal hoor en die parallelle word getrek tussen Jesus en Moses, dan kom ons agter, hier is 'n veel groter storie aan die gang. Johannes is die enigste van die vier evangelies wat daarna verwys dat die Paasfees van die Jode naby was. Hier is ook terloops die enigste wonderteken wat in al vier evangelies beskryf word, maar Johannes is die enigste een wat daarna verwys dat dit afspeel in die tyd van die Paasfees. En soos ons weet, is die Paasfees die herdenking van die uittog uit Egipte. En spesifiek die herdenking van die Pasga, wat die ritueel was waardeur die volk in Egipte verlos is. So hierdie verhaal wat hom afspeel hier op die berg waar Jesus hierdie mense kos gee, vat ons terug na die verlossingsverhaal wat die uittog uit Egipte herdenk en vier, vat ons terug na hierdie storie van verlossing. En daarom, die eerste ooglopende afleiding wat ons dan maak, is dat hierdie verhaal gaan nie eintlik oor die brood en die visse nie. Hierdie verhaal gaan nie oor die teken nie. Hierdie teken, hierdie wonderteken, wys heen na iets veel groter. En as ons dit vir mekaar sê, dan moet ons vir mekaar ook sê dat ons dit dikwels mis, dat ons dikwels ons lewens maak oor die teken. Ja, dit dikwels draai rondom dit wat op die sigbare, op die oppervlak lê. Skrywer Palmer sê so mooi: "We are hypnotized by the edges of our lives." Hy sê dit wat op die rand van ons lewens lê, dit wat op die periferie is, dit wat op die oppervlak is, oorweldig ons soms. Dit hypnotiseer ons. Dit steel al ons aandag en ons fokus op so 'n manier dat ons sukkel om in die sigbare, die tekens van ons lewe, iets dieper te herken. Verbeel jou, ek vat my vinger en ek wys vir jou, kyk na die son. Hierdie vinger van my is 'n teken wat heenwys na die son toe. Maar as jy vashak by die vinger self, mis jy die eintlike realiteit waarheen dit wys. En dieselfde gebeur baie maklik vir ons. Dit wat op die oppervlak van ons lewens lê as tekens van God se teenwoordigheid, dit word die fokus. En ons misse 'n veel groter realiteit. Om dit anders te sê, as dit vir ons gaan oor die vervulling van ons honger en dors, en in hierdie geval spesifiek honger, en ons hak vas by die broodjies en die visies, dan mis ons 'n groter realiteit. En ons sal vir onsself moet afvra, wat is die broodjies en visies in ons lewe?
Tref my vanoggend toe ek, voor ek hierdie diens kom opneem het, was het my voorreg om broodjies te maak vir kinders by skool wat nie kos het om, wat nie kos kan saambring skool. En die skool het 'n systeem waar kinders in elke graad wat uit huis kom, waar hulle nie kan voorsien in broodjies en lunchboxes, is nou die woord. Dat daar 'n rooster is waar ons dan vir elke graad, vir 'n klompie kinders, elke dag kos voorsien. En vandag moes ek vir 10 kinders in die graad 7 groep broodjies maak. En terwyl ek vanoggend die broodjies maak, dink ek by myself, hierdie broodjies voed hulle vandag. Hierdie brood vervul hulle honger en voorsien in daai behoefte. Maar agter die broodjies lê iets dieper. Die broodjies is 'n teken van 'n skoolsisteem wat omgee. Die broodjies is 'n teken van mense wat elke dag met deernis en uit liefde sorg en voorsien. Die broodjies is uiteindelik 'n teken van hoe God sorg deur die gewilligheid en diensbaarheid van ander. En het gaan glad nie oor die diensbaarheid nie, het gaan oor hierdie God wie se liefde ons beweeg om iets van onsself te gee. En ek dink by myself, ons kan hierdie broodjies eet en ons kan die vervulling kry van hierdie broodjies, maar die dieper werklikheid agter dit mis. En hierdie volk raak bewus daarvan dat daar agter hierdie broodjies en hierdie visse wat vermeerder is en waarvan hulle geëet het en hierdie 12 mandjies wat oorbly, dat daar 'n dieper realiteit lê. En ons lees aan die einde van hierdie verhaal dat hulle die koneksie maak met Moses. En dat hulle dan sê, hy is werklik die profeet, die een wat na die wêreld toe moes kom. Nou, hierdie is 'n baie belangrike bewuswording deur hulle, want hulle begin agterkom dat Jesus is, soos Moses, 'n prominente figuur en 'n significant, is die Engelse woord, 'n persoon en 'n betekenisvolle leier. En dit begin hulle so stadig maar seker 'n idee gee van wie Jesus regtig is. Maar dan kaap hulle Jesus vir dit wat op die oppervlak van hulle lewens lê. Hulle kaap hom vir hierdie edge van hulle lewe, soos Parker Palmer sê, wat hulle meesleer, en hulle wil hom die koning maak. Hulle maak hom 'n middel tot die aardse agenda waarmee hulle leef, en dit is om die koninkryk van die Jode te herstel. En toe Jesus agterkom dat hulle dit wil doen, lees ons dat hy alleen weggaan. En dan later in hierdie hoofstuk kom stel hy dit in perspektief en kom sê hy vir hulle eintlik waarom hy dit nie kon toelaat nie. En ek herhaal dieselfde woorde as wat ek vroeër die nagmaal mee ingestel het. Dan kom sê hy vir hulle later, ek is die brood wat lewe gee. Nee, ek is die brood wat julle fisiese en aardse behoeftes vervul alleen nie. Ek is die brood wat lewe gee. Wie na my toe kom sal nooit weer honger kry nie. En wie in my glo, sal nooit weer dors kry nie. Wat beteken hierdie woorde vir jou vandag? Wat beteken dit vir jou as Jesus vir jou sê, ek is die bron agter die tekens wat op die oppervlak van jou lewe lê. Ek is die oorsprong, ek is die energie agter dit waarmee jy die edges van jou lewe vul. Ek is die stem agter die roeping van jou werk en jou lewe. Ek is die lewensasem agter die energie wat jy daagliks spandeer om hierdie lewe te leef. Ek is die bron van die liefde waarmee jy elke liewe dag die verhoudings in jou lewe sin en betekenis gee. Ek is die hart agter die genade wat jy nodig het. Ek is die liefde agter die
vergifnis wat jy dagliks moet gee. Ek is die inhoud van die hoop waarop jy dagliks ingestel is. Wat beteken dit vir jou dat Jesus nie net die visies en die broodjies gee nie, maar dat Jesus die brood wat is wat lewe gee. Ek dink hier is 'n gewellige, belangrike skuif om te maak in ons eie gedagtes. Want spiritualiteit het juist ten doel dat ek en jy begin sien wat onder die oppervlak lê. Begin sien wat die storie agter die storie van ons lewens is. En wanneer ons dit begin erken, dan erken ons God daarin. Sien ons vir Jesus daarin raak. So wat beteken dit vir jou dat Jesus die bron is? Hier gebeur nog iets in hierdie verhaal vir my, en dit is, hierdie verhaal daag ons uit om bewus te raak daarvan dat ons soeke partykeer ook baie oppervlakkig is. Dat ons dikwels nie bereid is om te soek na meer nie. Dat ons amper 'n tipe van 'n scarcity mentaliteit, en ek gaan daai Engelse woord gebruik want dit beskryf dit vir my so mooi. Dat ons soeke in ons lewe amper 'n scarcity mentaliteit verklap. En daarom ook 'n perspektief op God bevat wat nie erkenning gee aan wie God in diepste is nie. En in hierdie verhaal is dit van interessant hoe die disippels dit demonstreer. In die lig van die uitdagings in ons lewe, en in hulle geval die uitdaging van 'n skare mens wat nie kos het nie, kom eers Filippus en hy kom staar hom vas in die hulpbron wat hy het. Sê, ons het nie genoeg geld nie. Die geld wat ons het, is nie naby genoeg nie. En as ons vir almal sou wil kos gee, gaan dit meer geld kos as wat ons regtig kan betaal. En Andreas kom weer met 'n baie verskraalde perspektief oor wat hulle wel het. Hy sê, ons het net 5 broodjies en 2 visies. Hy kyk weer deur 'n ander hoek na die realiteit, en sy mentaliteit is ewe skes, as dit so kan stel. En dan kom Jesus en hy kom wys hierdie volk wat agter hom aanloop vir die tekens. Wat agter hom aanloop met hierdie verskraalde mentaliteit van dis nie genoeg nie. En hy kom sê in 'n bietjie later in hoofstuk 6 vir hulle die volgende woorde. Hy sê, dit verseker ek julle. Julle soek my, nie omdat julle die wondertekens gesien het nie, maar omdat julle van die brood geëet en versadig geword het. Dit is my merkwaardige stelling van Jesus. Hierdie stelling van Jesus gee erkenning aan 'n diepte in ons wat ons partykeer self nie raak sien nie. Jesus sê in wese vir hierdie volk en hierdie volgelinge, julle soek my omdat julle ontwaak het daarvoor dat dit nie gaan oor die fisiese begeerte of die fisiese behoefte wat julle het nie. Julle soek my omdat julle ontwaak het daarvoor dat ek die antwoord is vir die dieper soeke in jou lewe. En ek wonder waar jy dit al beleef het. Waar het jy al bewus geraak van 'n dieper soeke as dit wat dalk op die oppervlak lê en dit wat op die rand van jou lewe lê? En waar het jy hierdie koneksie al gemaak tussen die God van die Bybel, die God van Jesus, en Jesus, die Seun van God wat mens word, en sy boodskap? Waar het jy die koneksie gemaak tussen hom en hierdie dieper begeerte en soeke en versigtiging wat jy in jou eie lewe herken? En hoe lyk 'n soeke dan wat erkenning gee aan wie God in diepste is? Want wie God in diepste is, sê hierdie verhaal, is 'n God van oorvloed. Is 'n abundant God. En ons lees dit ook in die verskille tussen hierdie verhaal en die Exodus verhaal.
Een of twee verskille wat ooglopend is, is eerstens dat Moses se boodskap in die tyd van verlossing is dat hy die 10 plaag verkondig, dat hy oordeel verkondig. Jesus kom en hy verkondig oorvloed, lewe, verlossing en genade. Ons lees in die Exodus verhaal dat Moses ook wonder waar die kos vandaan gaan kom. Maar as Moses daai vraag vra, dan wonder hy regtig, hy weet nie. Maar wanneer Jesus daai vraag vra, weet hy dat waar hierdie kos vandaan kom en hy weet dat God sal voorsien. Nog 'n verskil in hierdie verhale is dat beide die oorskiet opgaar, maar in die Exodus verhaal word die kos wat oorbly word sleg. En die opdrag vir die volk is dat hulle dit nie verder kan eet nie. En in hierdie verhaal van Jesus bly die oorskot behoue. En sien ons daar's 'n oorvloed van brood, daar's 'n oorvloed van vis. En hulle maak dit by mekaar en daar's 'n oorvloed wat oorbly. So hierdie God waarvan ons hier lees, die verlosser waarvan ons hier lees, is oorvloedig. En sy oorvloed is strek veel dieper as die behoeftes en die versigtiging en die dit wat ons op die rand van ons lewe nodig het. Sy oorvloed sny deur na ons diepste soeke en ons diepste begeerte. En ons lees later in hierdie verhaal dat Jesus sê, julle voorouers het manna geëet en toch gesterf. Maar ek sê vir julle, hier is brood wat uit die hemel kom, waarvan jy gaan eet en waarvan jy nooit sal sterwe nie. Jesus verwys na 'n veel dieper realiteit as die bevrediging van ons aardse behoefte. En ek wil jy nooi nou om vir 'n oomblik hierop te reflekteer en jouself miskien een van twee vrae te vra. Die eerste sal wees, waar ken jy in jouself hierdie geneigtheid tot 'n mentaliteit van scarcity? En jou soeke na God en jou soeke na Jesus en jou verwagting van 'n lewensreis saam met hom, die navolging van Jesus. Waar ken jy in jouself amper hierdie aanduiding dat jy te min verwag? Want ons verwag soms visse en broodjies. Maar hy het die lewende brood om te gee. En die tweede vraag waaroor jy moontlik kan reflekteer is terug by die eerste gedagte, wat beteken dit vir jou as jy hom sou erken as die bron, as die wesenlike, die oorsprong van hierdie brood, dit wat jy op die rand van jou lewens nodig het. Gaan jou nooi om so oomblik daaroor na te dink. En dan gaan ons luister na 'n lied wat Stefan en Helene geskryf het en so beautiful sin in hierdie lied wat sê, kom ek lees die eerste verse woorde, hier's ek weer, ek kom met niks, jy bly nooi my, ek kom weer terug, my leë hande, my volle dors, my leë beker kom maak jy vol. En die mooi sin vir my is, my leë hande en my volle dors. Hierdie sin gee erkenning daaraan dat wat ek het en wat ek bring is oppervlakkig. Dis nie genoeg nie, is nie voldoende nie. Ek kom eintlik met niks. Waarmee ek wel kom is 'n dieper soeke na iets wat waarlik vervul, iets wat waarlik sin maak, iets wat waarlik betekenis gee, iets wat lewegewend is. En dan gee hierdie lied erkenning daaraan dat hierdie brood en wyn wat ons vroeër gebruik het tekens is van hierdie lewe wat in ons leef.
Die brood is my lewe, die wyn vloei in my. Kom ons vat so oomblik in ons. Vat oomblik en maak jou gedagtes 'n gebed. En as jy nie op hierdie vraag wil reflekteer nie, reflekteer dalk op die vraag wat jy bly as ek jou nie gevra het nie. Wat is die vraag wat ek jou nou sou vra wat jy dink, nee, jy moet nie dit nou vir my vra nie. Konfronteer jouself met daai vraag. En luister dan na hierdie ongelooflike mooi lied. Ek weer ek kom met niks jy bly nooi my ek kom weer terug my lewe hande my volle dors my lewe beker kom maak jy vol Ek weer ek kom met niks jy bly nooi my ek kom weer terug my lewe hande my volle dors my lewe beker kom maak jy vol Jy bly nooi my, ek kom weer terug. My lewe hande, my volle dors, my lewe
mag jy op 'n nuwe manier ontdek wat dit beteken dat die brood wat ons eet ons gemeenskap, ons verbondenheid met die liggaam van Christus bevestig. En dat die wyn wat ons drink ons verbondenheid, ons deel wees van die bloed van Christus bevestig. Mag jy op 'n nuwe manier ontdek dat hy die brood is wat lewe gee. En dat hierdie genadige, liefdevolle God in my en jou leef en ons nooi tot 'n dieper oorvloed as wat ons self besef. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag hê, 'n goeie week. Ons sien mekaar volgende week hier en die week daarna hopelik by die bazaar as jy dit enigstens kan maak. Hoop jy het 'n lekker dag verder. My leer beker.